Skakel in elke week by In die Tonnel. Ons maak gereed, ons draf saam hier uit in die tonnel. Lekker, want ons praat met al die afrigters en die spelers en ons kyk wat gebeur die naweek. Die Saterdag en Sondag kan gekyk word of volg In die Tonnel. 7:30 is dit op NTV, kanaal 285 en ook op GoTV, kanaal 25. En ook op oneuptwo.com is dit op Cape TV. So volg dit direk, maar as jy nie direk kan kyk nie, gaan na die YouTube kanaal. Dit is NTV Afrikaans, kan jy daar vind, of op oneuptwo.com en daar kan jy dit ook vind en op die skakel kan jy klik. En dan kan jy ook van die vorige episodes kyk. So daar's altyd 'n manier om in die tonnel te kyk. So hierdie naweek, wanneer ons gaan uitkyk, is daar's natuurlik Verenigde Rugby Kampioenskap, Mike Potgieter wat saamgesels, Engelse Premier League, daar is al rond in 9 wat plaasvind. Arne Slot onder andere ook wat saampraat en Pep Guardiola. En dan is dit Grand Prix. Dit is die Meksikaanse Grand Prix. MW Welman gaan vir ons vertel wat hy dink kan gebeur. En dan Cricket Wêreldbeker is al amper klaar, amper tyd vir die semifinale, maar Suid-Afrika speel nog vir Oula so rondom Tali, deel die laaste wedstryd teen Australië Saterdag. So hoor wat sê Laura Wolvaardt en dan nog kyk ons ook, ons hoor wat gebeur alles in Namibië. So is lekker sport hier in die tonnel.